Ruisende sisters baie welkom by vandag se oordeenking die 3 Junie met die tema deur die krag van die Heilige Gees getuies van Jesus Christus Ons gee dus nog steeds aandag aan Pinkster die uitstorting en daarom ook die werk van die Heilige Gees Ons gaan lees uit Handelinge 1 vanaf vers 6 tot 11 Toe hulle Dit is die disippels of apostels. 'n Keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig?" Het hy het hulle geantwoord: "Dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en jy sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld Nadat hy dit gesê het, is hy in is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie Terwyl hy weggaan en hulle nog stipt na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan Dis hy toe vir hulle Galileërs: "Waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het." En dan veral vers 8: "Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees." kraag ontvang my getuies wees. Handelinge 2 he, almal vervul met die Heilige Gees. Die uitwerking hulle praat almal oor die groot dade van God. Besonderlik word Petrus deur die Heilige Gees gelei om te verduidelik wat gebeur het. En sy verduideliking is getuienis van Jesus Christus. En en wys uit daarop dit is die uitwerking van die belofte van God met die uitstorting van die Heilige Gees, Handelinge 2:33. Die gevolg van die uitstorting, gelowiges getuies van Jesus Christus. En as dit volgens die belofte van God is, dit is God se bedoeling. Die Heilige Gees werk deur hierdie getuienis dat al hoe meer mense die naam van die Here Jesus aanroep en deur hom gered word. Handelinge 2:21. En let dan op die goddelike krag aan die werk. Hulle kom tot bekering en word gedoop en dan staan daar letterlik op die naam van Jesus Christus. Dit beteken gewoon dat die gees van Christus mense deur die krag en kruis van die opstanding omkeer tot bekering bring en deur daardie selfde krag hulle sondes reinig. maar dit gebeur alleen as mense die getuienis van Christus hoor. Jy moontlik lê juis hier die korsluiting van ons geloof. Want ons is baie meer op soek na 'n politieke bedeling waarin die ekonomiese beleid vir ons 'n beter posisie voorsien in ons werk en in skool en in gesondheid en uiteindelik vir ons aftrede. Kerk, in kerk voorsien my geestelike behoeftes. Het ons regtig daardie insig om in die inperkende tyd van die afgelope bykans 2 maande raak te sien in hierdie tyd spesifiek goeie Vrydag en pa Sondag rysen opstaaning van Jesus Christus. In binne hierdie tyd hemelvaart. En binne hierdie tyd Pinkster, die uitstorting van die Gees. Het ons die insig om te verstaan te vra, sê die Here nie vir ons iets spesonders nie. Iets oor 'n nuwe normaal nie? Ons wil weer gaan werk. Ons wil weer sake kan doen. Ons wil weer vir ons sport en ontspanning en ons wil beplan vir vakansie en ons wil weer kan rook en drink. En ons wil direkte kontak eredienste hê. Eintlik wil ons weer ons mensgemaakte koninkryk hier terug in plek kry en baie predikers fooit met hulle boodskappe van elke dag. God sorg vir jou. God bewaar jou. God beskerm jou. God hou jou vas. Alles draai om my en jou. Die toenemende getal mense wat kospakkies vra, is dit nie juis God Wat met hierdie tyd waarin dit gebeur, deure vir sy kerk oop maak nie. Geleentheid wat hy skep dat ons getuies van Jesus Christus kan wees. Dat die kospakkie die deur is om met die getuienis van Jesus Christus in mense se huise te kan inkom. Die herhalende vraag na wanneer ons weer direkte eredienste gaan hê. Is dit die regte vraag op die regte tyd? Want het ons sang en ons belydenis van geloof en ons verootmoediging en ons gebede en prediking, daardie elemente van die erediens, het dit in hierdie tyd op die digitale wyse of elektroniese wyse ooit opgehou? Nee, dit is sekerlik nie die beste nie. Maar dalk moet daar 'n belangrike vraag gevra word. Hoekom ons? Ons wat Pinkster nou gevier het. Hoekom ons die, die Heilige Gees in plek en in aksie om getuies van Jesus Christus te wees binne die gemeenskap? Ons koninkrytjies of God se koninkryk Die een is verseker gedoem tot ondergang. Die ander een verseker van oorwinning. Kyk. Al hoe meer kerke maak hulle deure toe. En die wat bestaan sukkel om heer. Kragtelose kerke wat hulle self van die goddelike krag van die Gees beroof omdat kerk my moet help om my koninkryk in stand te hou die koneksies van God se koninkryk is krag deur die Heilige Gees getuies van Jesus Christus dit maak nooit 'n kortsluiting nie. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel. Die voorreg van Pinkster is ook dat u Heilige Gees deur u woord ons weerbring en ja ons erken dit moet meermale gebeur baie keer herhalend gebeur maar weerbring om te ondersoek onsself af te vra onsself te ondersoek ja ons word gekonfronteer En ons bely voor u met die vrae wat ons ook sopas gehoor het, is ons en ons se die jare al te geneig geraak, te gewoond geraak daaraan om meer in die rigting te gaan om onmiddellik antwoorde te gee. Asof ons as ware die pas klaar resep antwoorde in plek het. Maar dit kom daar nie noodwendig by ons bekering nie. Da kom nie regtig by ons 'n verandering nie. Ons het 'n hinkering om wete kan teruggaan na die normale waaraan ons gewoond was. Dit wat op verskeie terreine gepraat word van 'n nuwe normaal, juis daarin moet ons as kerk op die voorpunt wees. Nie 'n nuwe normaal van ekonomie en politiek in onderwys nie, maar juist die nuwe normaal volgens ons woord. En ons kom baie keer as agter ons se agteraan. En ons kerkdeure maak toe. En ons gemeente sukkel al meer. Sukkel met getalle wat minder word, sukkel met finansies want ons sukkel om in te sien om werklik te verstaan ons sukkel om los te kom van die eie die ek ons rediseer ons tot nulle op 'n kontrak in plaas van geloofshelde in die samelewing Vergeefwe ons Vader. Verander ons, transformeer ons deur u die Gees. Dat die krag, dat die krag van Christus se kruis en die krag van sy opstanding ingrypend mag deurwerk. Doelgerigte daadwerklike getuies van Jesus Christus in die gemeenskap. Verhoor ons gebed in sy naam. Amen. Mag die Heilige Gees as ons vanaand in die bed gaan klim ons weer hieroor laat nadink. En dat hy dan ons ook 'n goeie nagrus sal gee.